Baie dankie. Een mens kry twee soorte mense. En ek denk hier in hierdie gebouw ook vanmorgen, is dat twee soorte mense. Die mense wat heeltemal nooit wil praat oor die duivel nie, en niks wil gesels oor die duivel nie, en denk nie, dit is maar net eindelijk, dit tel nie. En dan kry die ander mense wat amper net oor die duivel wil praat. Dis al waar hulle kan praat, dis al waar hulle energie ingaan. Maar weet jy, mens kry nie net sulke mense nie, jy kry ook sulke predikante, wat eintlik nooit oor die duivel wil praat nie, en jy kry predikante wat net oor die duivel wil praat. Nou ja, ek preek nou 'n hele reeks, sodat ek, want ek is een van die ouens wat bietjie stemmin oor die duivel praat. En ons begin nou vanmôre, met een reeks wat seker omtrent 6-9 weke sal aanhou. Die eerste drie is meer inleidend, en dan gaan ons begin met die wapenrusting. Dress up, dit beteken maar eindelijk net, dit sal vorentoe baie meer sterker na vorentoe kom. Jy moet jouself aantrek vir 'n spesifieke taak, vir spesifieke iets. Waarom die wapens? Die Heere het vir ons wapens gegee, omdat hy wil hê, jy sien, 'n mens kom by die Heere uit, maar ons verstaan nie altyd nie, ons is hier as kinders van die Heere, is ons in 'n stoeigeveg, 'n worstelstryd, 'n oorlog. Maar dit begin so met hierdie gedeelte wat vir my opval, in vers 10 en vers 11, en ek dink hier by 12 ook weer, die Heere gee wapens. Die Heere gee wapens. Hy het nou net vir ons die Heilige Gees gegee. Hy het nou net vir ons die Heere Jesus aan die kruis gegee. Hy het nou net vir ons 'n Bybel gegee. Hy het nou net vir ons vergifnis gegee. Hy het nou net vir ons alles gegee, hy bly gee God, hy bly gee, en hy gee, en hy skenk genade, en al hierdie goeders, en hy gee wapens, sodat die duivel met sy listige planne nie vir ons onder kan kry, sê wie jy amen? Ja, dit is die Heere se gesindheid man, en hier kom dit weer na vore, sodat hy so saam met ons, Adam het die duivel ervaar as 'n werklikheid, hy is nie net in prentjies nie, Adam het hom ervaar as werklik. Die Heere Jesus ouens het die duivel 'n paar keer ervaar as werklik. Dan Paulus het die duivel ervaar as werklik. En vandag begin ons nou, en ek wil vir jou help en vir jou motiveer, en ek het al oor hierdie kursus, denk ek al na van Oktober maand af, wat ek gedink ons gaan hom nou hou. En ek wil so graag, ek denk so in R12, hoeveel van ons het deel geneem, en ek wil allemaal van julle motiveer, ons gaan nou drie inleidende boodskappe en ons gaan self ons vere regskit om dit te doen, maar ek wil graag hê almal van julle, al doen jy hom alleen by die huis, ons het 'n boekie vir jou, al doen net jy en jou vrou en julle kindertjies om, ek het 'n boekie vir jou, jy sien, en al doen jy hom, en as jy 'n selgroepie gehad het, jare terug, jy het nie meer een en jy wil een doen, dan het ek nog vir jou bykomende boekies, ouwens, maar ek gaan hierdie week en volgende week en die week daarna vir julle almal probeer ompraat, om so boekie te doen, al doen jy hom alleen, sodat jy net vir jouself mooi kan wortel in hierdie waarhede, sodat jy kan mooi weet, want ek dink, dit is toch maar baie belangrik, dat ons hier mooi sal weet, wat gaan aan, en hoe werk hierdie dinge in. Ons gaan daar by Efesiërs 6 vers 10 op julle raamwerke, is 'n baie mooi teksie, is 'n baie mooi versie, wat ek nog nie vanmorgen gaan lees nie, maar ek wil graag, julle moet weet, wanneer die Heere met ons praat, oor ons wapens, en hy weet, hy wil nie, die duivel moet ons hier verniel nie, dis ook om gee vir ons wapens, maar hy begin met iets, en die Heilige Gees lei vir Paulus om met iets af te sluit, hy begin, hy sê, julle kry julle krag, soek julle krag is through your union with Christ Jesus, ek dink persoonlik een van die beste vertalings wat daar is, is die Amplified Bible. Ek dink elke Christen behoort 'n Amplified te hê. En dis nie 'n Bybel wat jy vinnig lees nie. Jy lees hom stadig. Deur julle verbondenheid met die Heere Jesus. In die Heere Jesus vind julle krag. So dit gaan eintlik in hom wat meer word as ons. Maar dan al hierdie wapens het te doen ook met die Heere Jesus. En hier in die einde van vers 19 dan sê hy weer, dan bid in die Gees. Om al hierdie wapens te aktiveer, gaan oor die werking van die Heilige Gees en die Heere Jesus en God die Vader wat gee. So die Heere is baie betrokke by hierdie wapens en die nuwe kursus
en ek wil jou graag ompraat om deel te neem. Dat is drie punte op julle raamwerke. Sommige net drie dingetjies van miskien 10 minute elk, miskien 8 minute elk. Die eerste een is, wat is dan die probleem? Wat is dan die probleem in Jakob? Jy begin nou net so baie praat soos die ander mense oor die oor die duivels. Maar dis nie regtig reg nie. Ek begin nie so baie praat nie, ek praat eintlik nou meer. Ek het altyd te min gepraat. Ek het hier 'n teksie gesien, daar's baie teksies in die Bybel wat handel oor die duivel, en ek het nou hier 'n interessante een gesien, in Handelinge 16 vers 16, in 'n ou die Young's, die man se van is Young, Young's Translation, hy gaan so, op julle raamwerk die eerste punt, hy sê, terwyl ons eendag na die bidplek toe op pad was, die, ons is nou Paulus en Lukas hulle, op pad was, het ons 'n slavin tegekom, in wie daar 'n waarsers gees was. Maar die vertaling vertaal dit, in her was a spirit of python. Ek het ook dan, die vertaling sê net so, a spirit of python. Nou, ek gaan baie keer by dit aansluit, en vanmorgen net so bietjie by dit aansluit, a spirit of python. Jy sien, dit is vir my nodig om vir julle te herinner, en vir julle sterk op die hart te druk, en dat jy kan weet, maar luister man, die duivel is 'n werklikheid, en jy moet hom onthou, en jy groei nou nie, jy word nou nie 65 en 70, en jy groei uit die aanvalle van die duivel af uit nie, en jy is nie 25 jaar oud, en jy sê, maar ek kan nou nog nie so baie in die duivel dink nie, die Bybel sê, die duivel is 'n dief, die Bybel sê, die duivel is soos 'n slang, hy is 'n moordenaar, hy is die vader van die leuen. Baie mense glo die duivel, julle moet nie die duivel glo nie, hy kan niks anders praat as leuens nie. Die duivel is 'n leenaar, die Bybel haat jou, in die eerste drie hoofstukke van die Bybel, sê God die Vader, ek stel vyandskap, tussen jou mense en my mense. En jy sien ouwens, die duivel is daar sonder twyfel. Hy het nou verloor. Hy het nie genoeg krag gehad om jou te keer om die Here Jesus te kies nie. En nou wil hy met die tweede beste tevrede wees en hy wil al jou dinge deur mekaar krap. En daar regsbo het ek 'n luislang gesit en partykeer ek sien op die internet van 'n ander Chinees wat 'n luislang so om sy nek sit vir spilletjies en toe, jy moet nie die spilletjies maak. Toe moes 10 mense om kom help, om hierdie luislang van sy nek te kry. Maar hoe weet een mens? Want dikwels weet een mens nie. Maar ek dink partykeer weet jy. Jy weet ouwens, hoe verder ek met jou praat, hoe baie seker is ek, jy sal weet, of die duivel om reeds kwartpad om jou gekrul het, en besig om die asem uit jou leven uit te druk. En dit is nie altyd so, baie duidelik vir ander mense om jou nie, maar jy sal weet, net soos wat mense in die gewone lewe tekens het, daar's tekens oor suikersiekte, en as jy begin suikersiekte het, dan is daar tekens, en die dokter kan vir jou sien, soos jy suikersiekte, of een mens kan praat van hart, as mense hart 'n probleem het, ek dink die ouens sê, hierdie arm raak seer, en baie keer weet nie, of jy sê, ook hier by jou keel raak seer, dat maar in elk geval as duidelik tekens, hoe sal jy weet, of jy, of die slang klaar om jou gekrul het, en hy is bezig om die guts uit jou uit te druk? Hoe sal jy weet? Ek dink onder andere, die eerste en die vernaamste ding wat ek moet sê, ek dink as jy wil weet, sal die Heilige Gees jou regtig wys. Ek dink as een mens een geestelike lewe pap word, ek dink ouwens as een mens nie aptyd het vir die dinge van die Here nie, en party van julle kan het glad nie meer een aptyd vir die Here, soos wat jy 10 jaar terug gehad het nie, want jy dink ons nou ek glo aan die Here,
Je weet, als die duivel jou net zo ver kan krijgen om jou heeltemal onactief te maken, om jou heeltemal te maken dat jij niks eindelijk ergens betekent, nie, als je niet meer geestelijke begeertes het nie, want als die duivel jou guts het, jou kom uitdruk, dan heb je niet meer geestelijke begeertes nie, dan heb je niet meer die vier van die Here in jou hart nie, en as jy niet meer dorst naar die Here en dorst naar meer, en smag naar al die mooie dingen van die Here. En ik denk, elkeen van ons heeft op een of andere tijd het ons al gesmag naar die Here en gedorst naar die Here. En hierdie goeders verdwijnt zo makkelijk en zo onopzichtelijk. Verheug jou in die Here, sê die Bijbel. Ek het verlede jaar oktober maand al het ek aan hierdie kursus begin dink. En dat is baie dingetjies wat ek vanmorgen kan noem. Ouens, baie mense is niet meer blij oor die Here nie. Ek sit hier en ek het nou een paar van julle gegroet en ek onthou julle en ek denk aan van julle wat al hoe blij was oor iemand wat tot bekering kom. En my speciaal kom soek het om te sê, man, ek is blij, hierdie persoon is bezig om tot bekering. Jacob, ek sien hulle kom, man, ek is blij, man. Dan sien ek dieselfde mense, sien my daar nie. Droom jy nog? Droom jy nog? En dan praat ek van wakker drome, oor hoe die Here vir jou gaan help, om mense na hom toe te bring. Jy sien hierdie dress-up reeks, gaan daar oor, ouwens, dis die groot thema achter het, dis die lijn achter het wat ek wil graag trek, en dit is, we must dress up, we must be equipped, ons moet toegerus wees, vir wat? Om in een rijstoel te gaan sitte, gesê ek is nou veilig, nee man, die Here vra alle christene, alle mense om een vernoot van hom te word, want die Here is, daar is twee koninkryke, dat is die koninkryk van die Satan en die koninkryk van die duivel. En die Here sê, daar is een vijandskap tussen die twee koninkryke. En die Here is een imperialis. Weet julle wat is dit? Dit is soos Cecil John Rhodes. Hy sê, ek wil nog mense vir my bereik. Ek wil nog meer mense aan my kant sê. Ek wil nie die mense laat sterven nie. Hy sê die begeerte van die, en die Here wil amie hê. Ons het een ou liedjie gesing op Malalaan, wat ons nou die, weet ek nie meer waar gaan ons omkry nie, maar ons het gesing, God's got an army marching through the land, deliverance is the song, with healing in the land. En as al versie wat ek vergeet het, and in this army I've got the part. Het is net Debbie wat denk ek kan nie sing. Ouwens, in die boodskap, in die wapens van hierdie, dis om my toe te rus, zodat ek kan deelneem. En ons, eerst het ek die reekse naam iets anders gesê, soos liefde en actie, of al die ou afgesaagde naampies wat ons het. Maar nou wil ek sê, man, let's dress up, and we fight with love. Ons beklei met liefde, maar ons is toegerus, want daar is een vijand, maar ons wil mense wen vir die Here. As die Here iets speciaals in ons kerk kan doen, ouwens, dan kan hy vir ons geweldig sensitief maak, vir die feit dat die Here het vernote nodig. Die Here soek mense, wat vir hom kan help, en hulle self kan toerus, en kan bekwam, vir die evangelie van vrede, om dit uit te dra, in liefde. Jy sien, ek het nou die dag gedink, maar man, ek wil hierdie hele reeks vas. En ek praat met Peter en sê, Peter, man, ek wil vas saam met my. Hy sê, ja, maar hy kan nie sadra vas nie, hy het drie kindertjies by die huis wat net wil room, hy is eet en chocolade sadra, hy kan nie dan vas nie. Nou, hy gaan woensdag vas, ek gaan sadra vas. En Lien sê, sy gaan saam met my sadra vas. Jy kan enige vas saam, man. Ek het gedink, ouwens, weet julle, dit is synoniem met geestelike oorlogvoering, synoniem, is vas gebed, geestelike oorlogvoering, vas gebed, liefde, die Here Jesus, en al hierdie dinge. Petrus sê in Romeine, sê, duidelijk kan een mens volgens Petrus nie die goed alleen doen nie, hy sê in Romeine 15 vers 30, hy sê, ouwens, stry saam met my man, stry saam met my, en hy bedoel niks anders, as om te sê, bid vir my, en help my, want die gebede van een klomp, en ek het nou die dag 90 ouwens gekry wat gesê, hulle sal saam bid hier, so hier sit tenminste 40, sit hier binnenkant, wat nou moet saam bid. So dis die nieuwe reeks wat ons gaan doen, ons word vernote van die Here om in te neem, ons is deel van die Here se span om in te neem. Ons is sy vernoot.
Ek verstaan dit nie, ek is Afrikaner, ek sukkel baie keer om te weet, is ek Afrikaner of is ek 'n Christen, of is ek 'n Christen-Afrikaner? En ek kom nie altyd met die mooi reg met die goeders nie, maar in my hart weet ek, eintlik wil ek 'n Christen wees. Maar nou is ek Afrikaner. Maar ek is 70 jaar oud, ek kan nog nie een dag onthou, dat een eerste minister of president van die Republiek van Suid-Afrika, 'n algemene gebedsdag en 'n vasdag uitgeroep het vir al die goeders in ons land. Weet julle ouens eintlik wat ons nou nodig het? En nou werk ons mos anders, ter party van ons het meer groot geword in die vorige bedeling en ander van ons wat nou, maar die vorige man het ons soveel in die gemors gegooi, dat eintlik die president wat nou daar was, moet duidelik kan sê en kan uitkom, maar ek weet nie of hy regtig by die Here is nie, maar as hy by die Here was, dan moes hy uitgekom het en gesê, ouwens, kom ons vas, vir al hierdie korrupsie, al hierdie stelerij, al hierdie gemors, kom ons maak dit toe deur vas en gebed, in die naam van Jesus gaan ons voor en toe, hulle sal sukkel ouwens, hulle gaan baie sukkel, as ons nie vas en bid, hulle gaan baie meer sukkel, as baie, weet julle die VSA, een van hulle eerste presidente, was een Madison, hy het een algemene vasdag vir die hele VSA, VSA so groot as Afrika, vir die hele VSA afgekondig, ek het nie nou tyd om te vertel alles wat daar gebeur het nie, hulle ander president Adams, ook een feestdag deur die hele VSA, die tweede Abraham Lincoln, een derde keer sê hy ook hulle met vas, hy sê drie keer, weet julle wat, luister nou baie mooi man, dan wonder julle, hoe loop Godse hart, in ons land, is daar 10 miljoen mense, wat vanaand, een goorslaapplek het, wat vanaand, dalk nie kan eet nie, 10 miljoen, in ons land, John Wesley, skrywe in sy geestelike dagboek, hy sê, ouwens, hier in 1760, toe was daar een groot ding tussen Frankryk en die Engelse, groot ding, en die Franse wil hulle kom vernietig het, en daar is dreigende oorlog, en toe kom die oorlog, en die Engelse het gebewe, want Frankryk was op daai stadium baie sterker as hulle, en die Engels het gebewe, en sy sê, they're gonna come, and kill our wives, and kill our children, en hulle bewe, en die koning van Engeland, roep een vasdag uit, recht deur Engeland, Wesley sê, and the churches all over London, was packed out for a couple of weeks, the French are coming, they're coming to kill us, weet julle wat skryf John Wesley, and we prayed, and the French never came. Wesley hulle dink, dis die Here. Ek wonder wat dink jy, wat het gebeur? Spurgeon hulle vas. Spurgeon sê, en het 'n getuienis oor een tydperk in hulle gemeente, hy was 'n Baptiste kerk ook in Londen, en hy sê, and you know, these times when we fasted and we prayed, we experience the gates of heaven to be wide open. And hy sê, and we experience, oh, God was so near to us. Ach ouwens, ek wil julle moet allemaal help, dat ons 'n groter geloof kry. Ek kan nie praat oor geestelike oorlogvoering, ek kan nie praat oor uittrek en liefde, sonder dat ek praat oor gebed en vas nie. Jy kan nie, hoe kan jy, dis synonieme begrippe hierdie, jy kan nie aangaan so nie. So, ek hoop regtig, dat ons gaan sommer 2000 ouens kry, wat hierdie kursus gaan saam doen, sommer 2000. Moet, Romans 12, het ons 1300 gehad, so dat ons kan saam die evangelie voor en toe vat. Daar is 3 keer soveel mense buiten die kerk, nou op hierdie sondag,
as wat daar binnen in die kerk is. Al die kerke saam, as drie keer soveel binnen. Nou rejoice hier die ander gemeente omdat hulle een by ons gesteel het. Of ons rejoice omdat hulle een by hulle gesteel het. Ouens, as drie keer soveel mense buiten die kerk as binnen die kerk, die Heere Jesus, hy praat eintlik 2 Korintiërs 2:14, sê die Heere neem ons saam in sy triomf toch. Dis wat die Heere wil doen, man. Die Heere wil vir ons deelneem in sy triomf toch. Hy wil ons saam met homself neem. Ja, so die probleem, hoekom is daar? Daar is een duivel. Daar is een duivel wat die guts uit Christene uitdruk. Daar is een duivel wat hom rol rondom mense. Julle het mos gesien, man, hoe kom die ouwens hier so, en hulle drink hulle self mors doe, en dan jaag hulle elke maand, jaag hulle ons heiningsflinters. Elke maand jaag hulle ons heiningsflinters. Iemand het nou die dag vir my gesê, Jacob, maar bou sterk kolomme, man, zodat as die ouwens weer vastry, dat hulle kan doodgaan. Jy sê, ek sal nie. Ek sal nie. Jy weet, hoe moet ons nou maak? Moet ons nou laat die mense doodgaan? En nou in die vakantie, dat iemand daarvoor is, nou amper weer herstel, denk ek weer recht deurgeleid. Maar as baie mense, om wie die duivel gekrul is, man, dis hoekom, al loop een vijand rond, sê die Heere. Hy is soos een brullende vijand, sê die Heere. En ons moet hom recht kry. Ons moet hom teenstaan. Die tweede ding, laat ek aangaan, die tweede ding, hy sê, maar nou, julle ouwens, dis alles die waarheid. Eindelijk kom hy aan die einde van die feestweers, en hy sê, verder nog dit, finally this, you must see this, this is important, soek julle krag by die Heere, en in sy groot mag, soek julle krag in die Heere, want ons bron is van hom af, ons bron is van ons God af, soek julle in krag by hulle, en die tekstie boe aan die Amplified sê, through your union with Christ, ons krag begin met die Heere Jesus Christus binnen in ons, en dan by gebed, en dan by die wapens, en die goeders ren saam, so, kry julle krag by die Heere, hy wil vir julle krag gee, hy is die een wat krag gee, en dan, sien, ons het een werk om te doen, man, die Heere het nie mense wat sy boodskap uitdra, sonder ons nie, hy sê, ons is meer bevoorreg as die engele, nou soek ons by die Heere, ons soek die krag, hy is ons bron, en ons sê, Heere, ons weet, het gaan nie net oor die wapens nie, het gaan eindelijk oor u, dit gaan nie eindelijk oor dit of dat nie, maar het gaan eindelijk oor u. Weet julle hoekom het ons staan? So dat mense kan sien, Godse kinders wat tot bekering gekom het, hulle kan staan, hulle hou op met vloek, hulle hou op met bedrog, hulle hou op met steel, hulle hou op met ander mense se vrouens. All men, I'm speaking to men, net mans, ouwens, die wereld, en al die vrouens wat hier rondom ons sit, moet weer kan sien, daar is mans, wat soos God is. Want ons is geskape na die beeld van God. Daar is nou een beweging, Me Too Club. Nou, ek krijg hulle baie jammer. Dit is jammer, maar ek ervaar baie keer, net asof die hele wereld en al die media ingestel is daar, kom ons vat, kry nog een man ergens in die handen, kom ons maak nog een man, vir my keer voel hulle beteken, asof hulle net die mans weer wil afkraak, nou sê ek vir julle mans, kom ons staan man, ons staan, dat een vrou kan sê, nergens is daar een beter man, as een christelike man, ons is geskapen na die beeld van God, jy sien, so ons moet staan vir die beeld van God, nou maak hulle asof al ons mans, al die lewe varke was, ek is nou die dag so in die vrees, ek weet nie meer wat om te doen nie, want ek onthoud toe ek 17 was, het ek een dag aan een mooie meisie sy knie gevat, nou is ek bang, sy gaan my vir die hofdag. Let's man up, en ons word die manne, wat die Heere wil hee, ons moet wees. Jy sien ouwens, so dat die Heere die eer kan kry, man, dat mense hulle minds en hulle gedagtes moet gearresteer word, sê die Bybel, nee, dit moet gevangen geneem word, so sê, maar kyk daai ou, man, kyk daai ou, jy weet, ons het een werk om te doen, dis ons getuienis, man, ons moet soek so dat die mense kan sien in ons eie leven,
Die Here ons bewys, die Here vir ander mense. Ons bewys dat hulle sien die Here is nou anderster. Ons kan sien mense lewe nou anderster. Ons sien dis nou duidelik, hier's iets anders, hier's 'n bonatuurlike krag teenwoordig by die mense. Hou ons jy hoef nie te wonder en jy hoef nie uit te werk vanmôre op watter manier die Here gaan teenwoordig wees in jou lewe nie man. As jy jou lewe vir die Here gee, dan kom die Here op 'n wonderlike manier. Hy kan, hy wil, hy sal ook in jou lewe kom. Ek het 'n klomp teksies wat ek net hier wil lees. Ek gaan dit net lees. En dan gaan ek iets oor elkeen sê, en dan gaan ons klaar maak met punt 3. Lukas 31 sê, ek net sien of ek nie hierdie tekst, hier sê, daar is baie teksties op julle raamwerk. Lukas 22 vers 31, die Here Jesus, wat is jou naam? Sê jou naam, kom ons sê jou naam, wat is jou naam? Maar hy sê hier, Simon, Simon, wat is jou naam? Simon, Simon, het Jesus gesê, luister ouwens, hy sê, hy praat met iemand man, hy praat met mens ook, sy woord is ons van jou nou, hy sê, Satan het daarop aangedring, om julle soos koring te sif, hy wil julle uithaal, hy wil julle uithaal uit die mixheid man, hy wil jou al op die kantlijn sit, hy wil jou geel kaart of rooi kaart gee, dat jy nie betrokken kan wees nie. Ek het vir jou gebid, ek het vir jou gebid, sê die Here Jesus, dat jou geloof jou nie sal begewe nie. As jy weer tot inkeer kom, miskien sit die van julle wat net stadig geraak het en net sakkies geraak het, die Here sê, luister man, Filippense 4 vers 6 en 7 sê, die Here sê, moet nie bekommerd wees oor iets nie, alles jy moet nie nou oor dit en dat in 'n flatspin gaan nie, en al die begeertes en die idees van jou hart en oor, gee jou julle lewe aan my oor, en ek sal wag hou oor jou gedagtes. Dit voel vir my baie keer asof die duivel, hierdie stupid luislang wat ons so druk, tot ons nie meer weet wat kant toe en ons guts uitdruk, asof hy in ons kop kom eiers lê. Ek dink nie, een Christen besit die duivel nie, ek dink, dis nie recht nie, maar het voel vir my baie keer soos, as kyk na ons gedagtes, nou sê die Here Jesus hier so, hy sê in Christus Jesus, so hy bedoel die Here Jesus, luister mooi wat hy sê, doen al hierdie dinge, en hier, God beloof dit, Christus, in Christus Jesus beloof, ek sal oor jou gedagtes wag hou. Die ou vertaling sê, ek sal het bewaar, hierdie vertaling sê, wag hou, in die Griek staan nou eintlik, ek sal jou gedagtes bewaak, bewaak, dit is amper soos een ou wat een troep is, en hy staan by die deur, en hy sê, ek bewaak hierdie deur, niemand gaan in by hierdie deur, jy sien in die Here Jesus wil vanmorgen vir jou sê, man, gee jou gedagte wêreld vir hom, en hy sal jou gedagtes bewaak, sukkel jy met jou gedagtes, gee dit vir die Here man, hy sal dit bewaak, hy wil ook jou nou bewaak, waar is ons nou gewees? Filippense, nou gaan ek oor, en ek kom by Jakobus 4 vers 7, hier wil ek julle moet saam met my praat, onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duivel en hy sal van julle af wegvlug. Openbaring sê, deur die bloed van die lam en die woord van ons getuig, maar onderwerp julle aan die Here, weerstaan die duivel en hy sal, en hy sal van julle af wegvlug. Sê saam met my sal, 1, 2, 3, en hy sal van julle af wegvlug. Nog net een keer man, 1, 2, 3, en hy sal van julle. Dat is nie die waarheid en dat die duivel gedurig by jou is. Hy kan ook nie jou gedagtes lees nie. Ek dink nie, hy sal vir ewig wegvlug nie, ek dink hy sal weerkom. Hy gaan dalk na iemand anders toe, en dalk kom hy oor 2 weke weer terug en kyk, wat maak hierdie mannetjie nou, waarom is hy nou bezig? So, maar dat is 'n belofte man. Dat is een belofte, hier is nou nog ene, ja, ek wil julle hier een op vertel, Elisa, ek het vrijdag aand aan hom gedink, dink, jou, maar ek moet die ding vir julle vertel, Elisa het een slaaf gehad, en hulle het oorlog, en die mense wil een stad aanval, en die slaaf word wakker, en hy sien, jou, hierdie vijande, 30,000 soldate daar, man, en hy maak vir Elisa wakker, hy sê, meneer, ons is van nou dood, Elisa bid en hy sê, Here, maak hierdie ou se oë oop, dat hy kan sien. Hier is die tekst, 2 Konings 6, 17. Maak sy oë oop, dat hy kan sien. En toe hy sy oë oop maak, toe sien hy wat by
die wat bij hulle is, is meer als die wat bij hulle is. Die wat bij Elisa is, is meer als wat bij hulle is. Ik wil hier met sitte denk, man, en sê, Here, in die naam van Jezus, ik begin verstaan, die wat bij mij is, is meer als die wat in die wereld is. In Johannes 4 vers 4 sê, luister baie mooi, hy wat in julle is, is meer als hij wat in die wereld is. Dit betekent die Here is meer. Dat is toch een ding wat je moet weet, man. Baie min mense lees die einde van een storyboek klaar. Baie min mense, maar dan gaan hulle achterin en hulle lees achter hoe die boek geëindig. Ek het die laatste hoofstuk van hierdie boek gelees. Weet julle wat sê hy? Hy sê, ons gaan wen. Die laatste hoofstuk van hierdie boek sê, ons gaan wen. En jij gaan wen. So jy moet vaststaan. Ek het net so van die vas gepraat, en ek het so gepraat van Engeland en al die ouwens, en ek vergeet toe heeltemal. Ek het een boek gelees, wat, jy weet, noem het maar die seculaire mense, net oor geskiedenis skrywe. En hulle skryf oor die geskiedenis van Israël. En hier is jou tekst, 1 Samuel 31 vers 13. En Saul het een groot chaos gebring op die land. Saul het groot skande gebring op die land. Saul het teruggemaak, hy trou gebreek met die Here. Saul het hierdie land in skaamte en skande laat val. Amper dieselfde as wat Jacob Zuma nou gedoen het in hierdie land. En toe kom hulle, en hulle gaan al Saul se lyk daar af, waar hulle hom bespot en so. En hulle sê, maar het was nog ons koning. En hulle bring hom hierna toe. Hulle begrawe hom daar. En toe gaan die manne van Jabes, as dan net so, dis nie die Jabes die man nie, dis die stad Jabes. En toe begrawe hulle hom, en hulle maak alles toe wat gebehoord het aan Saul, en in die geesteswereld wil hulle afsny die dinge wat behoor het, en hulle vas vir 7 dae. Dis dan net so daar. En in een van die kronieke boeken word het herhaal, ek denk in 2 Konings 10 word het weer herhaal, en hulle vas vir 7 dae die manne van Jabes. En die geskiedskrywer sê, dit was een ommekeer in die hele geschiedenis van die volk Israël. Sê wie jy amen vir die Here? 1 Samuel 31 vers 13, en die manne van Jabes het 7 dae lang gevas. En die geskiedskrywers interpreteer dit as een omedraai in die geschiedenis van die volk Israël. Oké, okay, kom maar kyk her, ons, ek het net nou nummer 3. Ek het hier een paar dingetjies wat ek dink julle kan dalk vergeet. Ek het een paar dingetjies wat julle in die geestelike wereld is, wat ek dink julle moet dalk vergeet. Wat ek dink julle kan dalk vergeet. Net die algemene ding wat ek hierbo al wou gesê het, die Here, luister baie mooi wat ek nou sê, die Here se krag, die salving van die Here, die teenwoordigheid van die Here, is daar vir 'n doel. As jy doelloos lewe, dan sal jy nie die salving van die Here ervaar nie. Jy sal nie die krag van die Here ervaar nie. En ouens, onthou mooi, dit is dinge wat bly staan. 1 Johannes 2 vers 15 sê, dis die wil van die Here wat bly staan. Ek is ook so, ek wil ook vir my kleinkinders sorg. Ek wil ook, hy elkeen moet sommer een huis sê, en dan moet 3 huise vir hulle wees en so. Maar ons is bezig om ergens te vergeet. Die Here Jesus sê, jy, dit help me, jy maak roes, en jy maak wat by mekaar hier roes en wat die muise hier kan opeet nie. Jy moet vir julle skatte. If we want to build a legacy, moet ons legacy in mense bou. Alles waarvoor jy nou werk, al die pensioen wat ek en jy gaan kry, al die huise wat ons kleinkinders gaan nalaat, al hierdie goedjies gaan ergens tot niks kom nie. Maar die persoon wat jy gaan help om by die Here uit te kom, en op jou manier hoe jy gaan deelneem. Ouens, ek het al een geweldige ervaring kry, ek hoop ons gaan dieselfde ervaring kry. Ek het gevra, asseblief help ons met die mense wat arm is, man. Ons wil kos gee. Is julle hier voor by die ontvangs is, en jy sien al die mense wat inkom, en ek geef vir jou die bank, en jy kan kyk al die mense wat hulle geld inbetaal. Jy sal nie glo nie, hierdie gemeente sorg amper 2 miljoen jaar. Nou, dis verskriklik. Julle moet nie nou vir kom vra, ja, maar julle moet ook daar help, julle moet ook daar help, julle moet ook daar help.
Jimmy kry op sy rekenaar, kry een vroukie, en ek en hy ken die vroukie, en ons weet wie is die vroukie, en dit het vir ons diep in die hart getref, en ons help haar nou een jaar of twee. En haar man het haar sommer net gelos en geloop. Nou sit sy alleen hier, en sy moet vir dogtertjies sorg. Sy het een redelike werk, maar ouwens, as jy 10.000 rand een maand kry, ons help ook nie eers mense wat oor 10.000 rand kry nie, want ons het nie soveel geld nie, dan moet ons net nou allemaal help. Ons help net tot by 10.000. Sy kry minder as dit. Sy moet nie madda werk. Sy moet haar kinderkies op school hou. Sy moet haar kinderkies by marag sorg hou. Sy kom nie recht nie. Ons betaal, ons sal jou schoolgeld betaal vir jou kinderkies. Sy stuur vir ons die rapport. Alles sê, ag, dit is my so wonderlik, alles sê, 93 Afrikaans, 94 Engels, geskiedenis soveel, soveel. Julle het dit gedoen. Julle het dit gedoen. Nie Jimmy of ek. Julle het gedoen. Nou, ek wil julle uitdaag. Dieselfde reaksie as wat julle daar gee, moet julle hier ook gee. Dat ons kan wen saam met die Here, man. Julle dalk nog een paar dinge vergeet, dat ek net bietjie dink. Ja, vra die Here om die wapens actief te maak, en dan... die tweede laaste dingetjie. 1 Johannes 4 vers 4. Hy wat in ons is, is sterker as hy wat in die wereld is. Hy wat in ons is, hy wat in jou is, hy wat in jou is. Right. Ek wil julle graag een storiekie vertel van die dag toe die duivel die grootste skok gekry het van sy hele bestaan. Ek dink hy wacht nog vir hom 1 of 2. Maar ek wil julle vertel van definitief die dag toe die duivel die grootste skok van sy hele bestaan gekry het. Kyk, die duivel weet nie precies waarmee sy Here besig nie. Die duivel ken nie die planne van die Here nie. Die Here sê ons met sy planne vernietig. Maar hy ken nie vir ons en die Here nie. Hy ken nie ons planne. Hy ken nie die planne van die Here nie. Maar voor die Genesis begin het, het die Here Jesus en God al planne gehad, hoe gaat hulle maak as dit en dat gebeur, en die duivel word uit die hemel uit gegooi, en hy is in een gat, en hy is verlee, en hy is vernederd, en hy is plat op die aarde, en hy besef toe, as hy die mens kan laat val, dan het hy die mens weer onder hom, en die mens dink ons betek hier so, as jy walk-minded, as die andere ouders net kan aftrek, en toe kom hy en hy verlei die mense, en die mense val, so die duivel kry sy, dit is vir hom lekker, die mense val, so dit is vir hom lekker, wat gaan hy nou doen, maar oomblikke nadat hulle geval het, kom die duivel, allemaal van julle wat nog nooit tot bekering gekom het, ek het die boodskap, luister vir julle, die Here, Satan glo, met sy hele hart, nou gaan die Here die mens ook verdelg, weet julle wat doen die Here, lees maar weer Genesis 3, die Here stap na Adam toe, en ek sien eindelijk hoe sit hy sy skouer om Adam, en die Here sê in Genesis 3, ek God, kies die kant van sondaars. Ek God, kies die kant van sondaars. Genesis 3 vers 15 sê hy vir die duivel, ek beloof vir jou, ek beloof vir jou, die Here sê ek beloof, daar sal iemand kom, wat sterker as jy is, en hy sal jou kop vermorsel, en dit is, kom ons sê bykie saam, 1, 2, 3, Jesus. Kom ons bid. Vader, in die naam van ons Here Jesus, dankie Here, ons het een toekoms. Ons het een toekoms Here, en ek bid dat die elke ou wat hier sit vanmorgen sal aangryp, met die gedachte dat hulle een rol het om te speel, die jong mense en die ou mense, al die mense, Here, en dat die ou wat hier sit, wat hy nog nie ken nie, wat nog nie weergebore is nie, dat hy vanmorgen iets sal smaak van die heerlijkheid van die Here, wat die kant gekies het van sondaars, wat die Here Jesus kom hang het aan die kruis, en die Here Jesus vanmorgen as het ware hier voor ons stel, om te sê, in Christus Jesus is daar nieuwe lewe, is daar aanvaarding, is daar vergifnis, is daar alles waarna ons soek. Ons dankie Here, en die kinders van die Here sê, Amen.